Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees. Ons praat daarvan om te droom. Om 'n droom te hê, om 'n visie te hê vir wat God vir jou beplan. Ons kan so besig wees met die lewe dat ons vergeet om te droom. Ons vergeet om drome vir ons kinders te hê. Ons vergeet om in geloof te kom en ons drome in geloof en reality te kry of 'n werklikheid te kry saam met die Here Jesus. En die Here wil hê ons moet droom. Ons moet groot droom. Moses het gedroom dat die Israeliete verlos moet word en dit was deel van God se plan en dat hulle in die beloofde land inkom en dit was die droom en hulle daartoe gewerk. Josef het die Israeliete was gered as gevolg van Josef wat opgesluit was, maar toe tweede in beheer van Egipte geword het en daai droom is vervul en die Israeliete is verlos deur die volk wat uitgewis word deur die hongersnood en die droogte. Maar die Here wil hê ons moet droom. Koning Dawid het die koning geword, die eerste koning wat die Here werklik gesalf en gebruik het en die koninkryk het so groot geword, maar hy was 'n man na God se hart. En laat ons droom, laat ons groot droom. Kom ons roep weer daai drome op van ons. Dit wat die Here ons in ons geplaas het om te droom. En laat ons groot droom. En ek wil graag ons 'n versie lees uit Efesiërs 3 vers 20. En aan hom wat die mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink. Daai bid of dink, ver bo dit kan die Here doen. Nou partykeer kan ons nie eens dink hoe die Here dit doen nie. Ons kan nie eens droom hoe die Here doen nie, want hy doen ver bo dit. En dis wat hierdie versie sê. En aan hom wat die mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Die krag wat in ons werk en dit waartoe ons werk. Ons is uitverkoop aan die Here Jesus en ons werk daarna toe. En alles wat ons droom en alles wat ons wil hê, moet in lyn wees van die Here Jesus. Maar ons droom groot en ons kom in geloof en ons stap in daai geloof uit. Moenie laat ons drome afsterf as gevolg van die wêreldse drukte nie, maar laat die drome van wat ons het van die Here Jesus afkom en laat dit groei in ons. Kom ons bid saam. Here, laat ons weer begin droom. Help ons weer om in geloof te kom en in die werklikheid by begin uitdroom, Here Jesus, om weer visie te hê vir dit wat U wil doen, Here Jesus. En waar die vyand dit wil steel, sny ons dit af en dankie, Here, dat U vir ons weer drome gee. Dankie dat U ons oplig. Dankie, Here, dat die drome in U gevestig is. Ek bid dit vir elkeen vandag in Jesus naam. Amen. Amen en mag jy 'n wonderlike dag hê.